tussen woorde en karakters is daar 'n wêreld wat vir my wag. Ek leer en ek speel saam met almal net in die storiekas. Nou ja, soos ons weet, woon koning Louis Leeuw in die groot rotskasteel op die groot plat klip diep in die groot bos. Hy is 'n magtige en baie goeie koning. Al die diere respekteer hom, want hy is nie net regverdig nie, hy het ook 'n sagte hart. Koning Louis is 'n goeie leier. Hy maak seker dat daar vrede in die groot bos is en dat almal kan water drink uit die rivier. Ook dat die bome met vrugte beskerm word en dat al die vrugteeters daarvan kan eet. Een sonnige oggend sit koning Louis buite op die plat klip en kyk ver oor die groot bos uit. Net toe kom Tink Tinkie daar aangevlieg. "Môre, u majesteit," sê Tink Tinkie uit asem. "Goeiemôre my getroue ou boodskapper. Ek hoop jy bring vanmôre goeie nuus," sê koning Louis effens versigtig. "Ja, u majesteit, dis baie goeie nuus. Prinses Elsa kom kuier," sê Tink Tinkie opgewonde. "Dit kan mos nooit wees nie. My liefste suster, prinses Elsa kom kuier. Dis goeie nuus," sê koning Louis baie bly. Almal in die groot bos ken vir prinses Elsa, want sy's 'n baie goeie storieverteller. En ons hou mos almal van stories, né? Prinses Elsa het graag deur die hele bos gereis om vir die diere die mooiste stories te vertel. Ou stories van die bos en van die diere wat voor hulle al daar gewoon het. Van dapperheid, goedheid en van geluk. Prinses Elsa woon in 'n pragtige grot aan die voet van die Maanberg. Koning Louis en prinses Elsa het mekaar baie lanklaas gesien. Die bosdiere is baie opgewonde oor haar besoek. Die ape swaai soms so stuitig in die bome rond en versier al die bome met die mooiste bosblomme. Die olifante maak die groot watergat vol water sodat dit soms soos 'n spieël blink. Selfs die eystervarke vryf hulle penne blink om spoggerig te lyk vir haar koms. Toe prinses Elsa by die plat klip aankom, wag al die diere haar in en juig. Sy is so aangedaan oor hulle vriendelikheid en gasvryheid. Die diere raak stil. Prinses Elsa begin praat. "Ag, dankie julle liewe diere. Dankie my geliefde broer koning Louis Leeuw, die dapperste en wonderlikste leier wat ons nog ooit gehad het. Maar julle weet mos, ek is nie hier om julle te kom lei nie. O nee, ek is hier met 'n mooi storie," sê prinses Elsa vriendelik. Weer juig die diere en kan nie wag om die storie te hoor nie. Daardie aand, onder die blink maan, sit al die diere voor die groot plat klip en luister na prinses Elsa se storie oor 'n klein veldmeisie wat 'n groot olifant se lewe gered het. En die diere het geleer dat selfs die kleinste diertjie baie dapper kan wees. Toe vra sy vir die diere om ook hulle stories te vertel. Ekkie eekhoring vertel hoe hy op 'n dag op 'n klomp akkers afgekom het wat sy oupa aan die klipskeur gebêre het. Oupa uil het weer vertel van die keer toe hulle mense wat in die bos gaan stap en verdwaal het, opgespoor en teruggeneem het na die bos se groot hek toe. En Hannie Haas het vertel hoe haar ouma hulle reusies gehardloop het langs die groot rivier. Koning Louis was baie trots op sy suster. Sy het hom herinner dat wysheid en geluk in die groot bos net so belangrik is soos dapperheid en krag. Dit was 'n wonderlike aand. Toe prinses Elsa die volgende oggend weer vertrek, het die diere ver saam met haar gestap, totdat sy later alleen verder gegaan het. En soos wat sy verder en verder gestap het, het sy en haar pragtige stories ook saam met haar verder weggegaan. Maar van daardie dag af het die diere nog lank gepraat oor die mooi storie wat prinses Elsa daardie aand vir hulle vertel het. Die groot bos was gevul met prinses Elsa se vrolike gelag en lewenslesse, en al die diere was vol van die mooiste herinneringe van die dae toe die groot bos nog wild en wonderlik was. Dit was darem 'n mooi storie, né maats? Kom ons kyk 'n bietjie, hoe mooi het jy geluister?
Oupa Uil gaan vir jou 2 maklike vragies vra. Sodra ek die vraag gevra het, het jy 10 sekondes om te dink wat die antwoord is. Net na die klokkie sal ek vir jou die antwoord gee. Goed, hier is die eerste vraag. Wat is die naam van koning Louis Leeuw se suster? En hier is die antwoord. Koning Louis Leeuw se suster se naam is Prinses Elsa. En hier is die tweede vragie. Wat het die bosdiere uit die storie geleer? Hier is die antwoord. Die bosdiere het geleer dat selfs die kleinste diertjie dapper kan wees. Baie mooi geantwoord. As jy die Storiekas wil ondersteun met 'n finansiële bydrae, volg asseblief die skakel op ons sosiale media.